Aweh, aweh, my brother, hoe lyk julle, my bro? Ek soek 'n vibe, my bro, man. Hey, my bro. Kyk, my bro, first of all, man. Ek kan jou vibe gee, ek het nie probleme. Maar wie het vir jou toestemming gegee om hierdie ding hier binne in die winkel te kom ry? Jy het nie die reg om die ding in die winkel te kom ry nie, my bro. Jou kop vat my siek. Jy moet die ding uitvat, asseblief. Ek soek nie die goede hier binne nie. Die man, hoekom vra jy so klomp goed is, my bro, man? Is my kar. Verstaan jy, my bro? Net gee my die vibe, die plat klomp kak, my bro. Ek weet jy is in Namakoland, my bro. So ek soek nie jou kak, my bro. Ek soek die ding, my bro, asseblief, man. Jy vra nie vir my baie. Is my kar. Verstaan jy, my bro? Nou gee die ding asseblief, man. Kyk, my bro, kan jy die ding gee, maar wat 'n flavor. Ek worry nie van die flavor, wat 'n flavor nie. Maar die ding, my bro, hy pla my. Jy moet die ding uitvat, asseblief. Vat die ding, my bro, en loop. Die man. Praat mooi asseblief, né? Ek is jou kast, verstaan jy, my bro? As reg, hoeveel is die ding, my bro? Ek sal koop my. Hey bro, jy moet nie vir 'n nota vat ek. Ek soek hy ding terug. Jy moet nie betaal. Die ding is 350, gee my geld kom. Asseblief. Die man. Jy moet net wag vir my SASSA geld, né? Nee man, ek fucking worry nie man. Ek soek net my konse geld. Ek worry nie van SASSA nie. Fuck. Sien jy, ek het 'n klomp kinders daar in Namakoland, so asseblief net wag vir my SASSA geld. Ek ry, bro.